Jy onthou dalk vir Pietie Beyers vir sy rolle as Sella in Skemerson of Bram in Sewende Laan. Of dalk het jy al Almeroo se liedjie genaamd Pietie Beyers hardop in jou kar geluister. Wel, die twee kunstenaars het kragte saamgesnoer vir die Spreekkamer. Dis 'n nuwe toneelstuk wat eersdaags by die Toyota Woordfees debuteer. Julle hartlik welkom en dankie dat julle hier is. Is lekker om te wees. Dankie dat ons by julle kan kuier. Nou, ek is baie opgewonde om so 'n bietjie meer uit te vind oor die toneelstuk Die Spreekkamer, maar voordat ons daarby uitkom, wil ek eers weet hoe presies julle ontmoet het, want wanneer daar 'n liedjie oor iemand geskryf word, dan moet daar sekerlik 'n storie wees. Ek voel baie geëerd. Ek voel ook geëerd om 'n kunstenaar genoem te word. So baie dankie. Ek weet nie of ek is nie, maar dankie. Ek dink Almeroo sal daai storie goed kan vertel. Ek hoop ek onthou dit soos wat jy dit onthou. Ja. Ek het so 'n paar jaar gelede het ek so half gevoel ek wil met iemand in kontak kom wat ek dink op dieselfde golflengte as ek is oor skryf en ek het vir Pietie 'n DM. Yes, 'n DM gestuur op Instagram en net gevra kan ons bietjie bymekaar uitkom en gesels en ontmoet en is iemand vir wie se werk ek dink nou opkyk maar ook waardeer. Hy sê dit net nou. Hy het nooit dit voorheen gesê nie. Hy lieg, ek sê dit elke keer. Ek het op daai stadium in Potchefstroom gebly en Pietie in Johannesburg en ek het voorgestel om deur te kom Johannesburg toe. Maar hy het toe gesê nee, dit voel nie reg nie. Ons moet eerder mekaar in die middel ontmoet en toe het ons albei 'n uur gery tot in Van der Bijlpark Van der Bijlpark, om koffie te drink. En ek dink die vriendskap het maar daar begin. En, partykeer is mens Engelse woord gebruik, connect mens net met iemand en ons deel 'n sin vir humor, ons lag en toe van daar af het die goed net soort van gegroei vanaf. Ja, en dit gebeur soms aanlyn, maar as iemand bereidwillig is om 'n uur te ry om te ontmoet, dan moet jy weet, dit is 'n vriendskap wat jou vir die res van jou lewe gaan. Hierdie ateljee laat my baie goed voel. Kan ek die hele tyd hier bly. Ek voel boost my selfwaarde. Dankie. Nou, Almeroo, ek wil net vir 'n stukkie of vir 'n oomblik stil staan by jou musiek, want ons almal ken jou musiek, en so diep siel. Dit is natuurlik die albums en jy het ook musiek vir een keer om die son geskryf en gedoen of vervaardig, maar jy is ook 'n gerekende skrywer en daar was die kortfilm Karen, jou kortverhale verskyn in Iemand wat verdrink en ander verhale. Ek bedoel die lys gaan aan, dis kom ek het moet lees. En dan was jy ook nog betrokke by die storielyn van Diepe Waters. Ja, ek was so 'n jaar en 'n half daar betrokke. En ek moet sê dit is 'n ongelooflike voorreg om ek vind myself gereeld so 'n bietjie stil staan by die idee dat ek stories maak vir 'n lewe, wat ek dink, klein Almeroo. En hy is so nederig, nee. Hy is nederig. Op kamera, ja. Jy moes met die kar gehoor het op pad hiernatoe. Nou, waar het die idee vir die Spreekkamer vandaan gekom? So, om die waarheid te sê, ek dink, dit was nie in 'n COVID tyd nie, maar dit was bietjie na dit, en ons het, ek dink ons albei het 'n oomblik tussen projekte gehad en ons het gesê, hoor hierso, ons het ons 'n uur gery om te gaan koffie, kom ons gaan drink weer koffie, net om te chat en te hoor waar jy in jou loopbaan is, waar jy werk. En interessant genoeg, ons het toe minder oor werk gepraat en meer oor ons eie persoonlike lewens, want jy weet, party oggende op 'n maandagooggend voel jy of soos 'n wenner, of jy voel bietjie, okay, is ek gereed vir die week, jy voel dalk bietjie gespanne, en ons het daar spanning mekaar, ons het gesê, joh, hoorie, ek's bietjie gestres hieroor, bietjie gestres daaroor, en toe daai persoonlike goed begin uitkom, en ons het baie gelag daaroor, dat ons konferensie self gaan sê, hoorie, ek gebruik nou die woord wenner, maar voel jy ook nie elke dag amazing oor jouself nie, lag ons, en toe begin die karakters, begin ons gesels oor, ek weet nie, toe begin het self gebeur, hoe ons gesels het oor, om karakters te hê, wat almal soort van na dieselfde spreekkamer toe gaan, dieselfde sielkundige sien, en mens sien 10 minute, van elkeen van hulle se sessies. Is ek reg? Ja, dit het meer begin as dit was eintlik maar 'n bietjie van 'n saamdroom en ons albei het, ek hoop ek mag 'n pad gestap al met ons eie sieges, om net so te stel. En ek dink ons albei is ook passievol daaroor om so goed te doen, al is dit nie noodwendig werk of iemand wat vir jou sê moet dit doen nie. Dis vir ons lekker om te skep. So dis maar waar dit begin het en toe sneeubal dit so klein bietjie. Ja, en toe ek dink ons het so gelag en eintlik vir die karakters gevoel waar ons gepraat het, dat ons gevoel het ons wil hierdie gevoel deel met mense. En toe dink ons die eenman vertoning, die Spreekkamer is die beste manier om dit te doen. So die volgende een is Goeiemôre, good morning, want hier voel julle ook soos wenners. 100%. In feite kan ons dit nou verander. Goeiemôre, good morning doen ons. Maar jy het nou vinnig geraak aan waar die produksie gaan, so in 'n netedop, maar ek wil ook weet watter temas word in hierdie produksie bespreek.
Sjoe, wil jy het beantwoord? Ek dink jy moet het antwoord. Okay. Ek moet sê as ons antwoorde te lank is. Nee, Ek weet nee, nie. ons is selfs net lekker. Okay. Die oorhoofse tema dink ek is maar empatie wat ek dink belangrik is, maar ook daai goedjies wat ons so of agter 'n masker probeer wegsteek om aanvaar te word. En amper is so 'n bietjie van 'n vertoning oor hoe ons 'n vertoning opsit in die lewe en die karakters haal so 'n bietjie hulle maskers af deur die loop van die vertoning. Kan ek byvoeg? Die ek dink vir baie van ons, jy weet as mens in die aand gaan slaap, ek deel net vir my lekker persoonlikies, maar as mens in die aand gaan slaap, jy weet jy is maar in jou eie gedagtes of self of jy weet stres vir die volgende dag of wat ook al dit mag wees. Ons almal het daai is by onsself op die eind en ek dink in hierdie sessies sien ons hoe 5 verskillende individue daai binnekamers deel, nie op 'n ongemaklike manier eintlik nie, meer op 'n manier dat ons wil gemoedsrus gee, dat almal is eintlik 'n bietjie vreemd in hulle eie manier en daarom hoef mens nie eintlik weird of alleen te voel nie. Want jy weet, almal is eintlik maar net mens. Ja. So ek dink daar's 'n gevoel van, daar's ook 'n reël in die stuk van een van die karakters wat sê, jy weet, hulle maat het hulle altyd gesê, wees gerus my kind, dis alles menslik. Dis alles net menslik. En ek dink ons bietjie gemoedsrus wat ons wil wys van hierdie karakters, van hulle is nie net weird nie, van hulle is siek, van hulle is eintlik fine, van hulle het probleme in hulle verhoudings met hulle familie, wat ook al, maar hulle is net mense en hulle try net hulle bes. Ja. Sure, dis eintlik 'n baie diep stuk soos wat dit vir my klink. Maar ek is seker daar's humor ook. Baie. Ja. Baie. Ja. Ek dink dis die ding, want mense hulle leer ook om te lag vir hulle dinge. So dis daai fyn, dis daai tragikomedie tipe van ding. Daar's tragedie, maar ons wil nie onsself te ernstig vat nie. Ons is mal oor die karakters, maar daar's baie spasie vir lag. Kyk Pieter, jy vertolk die rolle van 5 karakters sonder om kostuums te verander. Was dit moet tog sekerlik uitdagend wees. Ja, dit is. Of die uitdaging geslaagd gaan wees, sal ons maar nog sien. Maar ek dink ons sal sien. Ons sal sien. Ons is baie opgewonde. Hy doen dit baie goed. Maar ek wil juist vir jou vra, jy weet nou die regie behartig, is dit vir jou moeilik om jy weet met daai konsep te werk? Ons praat gereeld daaroor oor hoe dit voel vir ons baie soos 'n spanpoging in terme van die skryf het grootendeels saam gebeur, die die geboorte van die idee. En die regie ook, ek het vir Pietie erken, ek weet baie min daarvan af, uit ervaring uit, en ek gaan op aanvoeling, en ons doen dit so half bietjie saam. Hy bring so baie na die tafel toe, in terme van wat hy sien in die karakters, en die mense wie hy ontdek daaruit, en dan is my werk baie maklik, want al wat ek hoef te doen is te sê, daai is wonderlik, gaan dit aan. In 'n stadium kom ek met, kyk, hier is nie 'n drag show of so is nie, maar op 'n stadium, ek speel 2 vroue ook. Ja. So, op 'n stadium is ek 'n hakke daarin, en so. Ons noem dit, kyk, Almaro het natuurlik, hy verstaan teater uit 'n musikale oogpunt. Ek kom meer uit gestudeer en alles, so ek dink ons komplementeer mekaar lekker. Ons het, dis wat ek wou genoem het, ons het sommer die genre geskep of opgemaak. Ons noem dit, dis dalk die beste beskrywing van wat dit is. Ons noem dit 'n terapie-uitstalling. So, mense hoef nie te kom in 'n storie te kom soek nie. As jy 'n therapy exhibition, daai konsep bestaan nie. Ek dink ek het net iemand gelê en toe gaan ek, dis wat dit is. Soos wat jy na 'n museum toe gaan en jy sien kunswerke, en ek verstaan nie altyd kuns nie, maar ek het respek daarvoor of waardering, en dan maak jy self jou eie koneksies of stories of gevoel. Absoluut. En hierdie is so, ek dink jy gaan 5 verskillende goed sien en jy gaan op die eind jou eie koneksies daarmee vind of voel daai is iets wat ek my vereenselwig of wat my laat dink daaraan, my laat beter voel daaroor of my inspireer. Daar is so 'n bietjie van 'n storie, maar 'n terapie uitstalling. So as enigiemand kan sien daarvoor, kom kyk die stuk by Stellenbosch. Wel, dit is nou juist wat ek wil vra, waar kan ons kaartjies bespreek? Want ek bedoel, alles wat jy met ons gedeel het, ons is daar. Ek voel ek praat baie, maar Quicket is die webtuiste, Quicket, soos vinnig, Quicket, en ja, dis vir 13, 14 en 15 Oktober in Stellenbosch, by wat destyds bekend was as die HB Tom, dis nou die Arm Smal Theater, dis in so 'n klein theatertjie daar, wat hulle noem die Lab. So,
dis soos 'n black box noem hulle dit of iets. So dis so dis so 'n intieme spasie, maar moenie bekommerd wees nie. Ons gaan nie in die terapie uitstalling die gehoor, jy weet, baie keer is daar daai crowd involvement en niemand gaan hulle dinge hoef te kom deel of enigiets soos dit nie. So daar's niks ongemakliks soos dit nie. Ons wil hê jy moet kom lag, ons wil hê jy moet kom voel en ons wil hê jy moet daar uitstap met 'n gevoel van waardering vir jouself. Goed, so die tyd is besig om ons in te haal, maar ek moet vra, wat was vir jou die uitdagendste geweest? Was dit die hakke? Die hakke is uitdagend. Dis baie kort hakke. Ja, dis kort hakke gelukkig. Ek dink die uitdagendste deel gaan wees of my senuwees dit gaan hou. Goed. En of mense daarvan gaan hou. Ja, onthou jy werk saam met Almerwis, so die druk is daar. Die druk is daar, presies. Nee, maar dankie, dis baie lekker om hier te kuier. Ons waardeer dit. Baie dankie dat jy moeite gedoen het en ek dink almal is so opgewonde om dit by te woon en te kom kyk na die terapie uitstalling. Nee, jy's great en dis great om by julle te wees. Dankie julle. Goed, so onthou hierdie onderhoud sal ook later vandag beskikbaar wees op ons YouTube kanaal. Intussen kan jy ingeskakel bly want net hierna vind ons meer uit oor Liesel Pieters en Jan se nuwe enkelsnit. Ons gaan ook later na die musiekvideo daarvan kyk. Intussen wil ek jou ook daarin herinner dat jy baie welkom is om ons op ons sosiale media platforms te gaan volg. Maak seker jy gaan maak 'n draai daar op Facebook, op Instagram en op X, want sodoende kan jy op hoogte bly van alles wat hier gebeur, ook soms agter die skerms, hoor, jy sal verbaas wees. Intussen sê ek vir jou, skink vir jou nog 'n koppie koffie, want die spyskaart van dit wat ons bied is nog nie klaar nie. Ons is nou weer terug.